John, hoe lyk jy daai koffie? Hy loop mooi. Loop hy mooi. Hy loop baie mooi. Ja. Kyk daar, smile. John, hierdie is vir jou. Mooi, dankie. Die eenheid van Vader se Gees om net hier saam met medegelowiges te kan wees, om net te kan ervaar die volheid om te aanbid in gees en in waarheid. Want dit is tog wat die skrif gesê het, hy wil aanbid word in gees en in waarheid, om net te kan beleef en ervaar sy teenwoordigheid in sy skepping en net te kan besef dat hy die volterpaal vir ons gesterf het en Dis ja. die prys, die volmaakte prys vir ons betaal het. Net om daai belewenis te kan hê hier saam met almal, dis te voorreg, en dankie vir almal op die plaas te kuier vir die voorbereiding en net die eenheid wat hier geskied. Ja. En alles te ervaar. Alles Die te Bybel is ja. lewendig gemaak Lewend. hierso. Lewend. Jy loop eintlik die Bybel hier. Jy loop die woord, loop jy hierso. Saam met al die mense wat dit saam met ons hierso ervaar. Soos die skrif sê, hy is gister en vandag en môre dieselfde. Ja, net om dit te kan ervaar en beleef, is verseker. Jean, ons is dankbaar vir jou hier, hoor. Baie dankie vir jou, man. Ons waardeer jou, ons is lief vir julle, hoor. Dankie. Dankie, Jean. Sê.